Hallo Paradigm Kids. Ek hoop dit gaan sommer baie goed met julle. Dit is vir my so lekker om vandag weer met julle te kan gesels. Welcome to the Paradigm Kids video class. Ons het nou al in die vorige lessies weer klimaatsverandering, aardverwarming en gevaarlike weer bespreek. Vandag begin ons met natuurrampe. Die eerste natuurramp wat ons bespreek is 'n vulkaan. Kom sê gou saam met my. Vulkaan. Vulkaan. Baie mooi. Kan jy nog onthou wat 'n natuurramp is? Dit is skielike en gewelddadige gebeurtenisse wat buite die beheer van mense is. Hulle word veroorsaak deur die kragte van die natuur op aarde en kan lei tot verlies van lewe, beserings en skade aan eiendom. Maar hoe lyk 'n vulkaan? Dit is gewoonlik 'n berg wat 'n gat het. Hierdie gat het gesmelde rots en gas aan die binnekant. Wanneer die druk opbou, sal 'n ontploffing plaasvind. Gas en klippe skiet uit deur die opening of die gat en spoel oor. Hierdie gesmelde rots en gas vorm lava. Hierdie ontploffing kan die hele bos ruïneer. Alles sal brand, want hierdie lava is selfs warmer as vuur. Vulkane kan selfs ander natuurrampe wakker maak, soos tsunamies, kitsvloede en aardbewings. Sommige vulkane kan selfs met sneeu en ys bedek word. As hulle ontplof, sal die sneeu en ys meng met die modder en die vulkaniese as, wat dan van die berg af vloei. Daar is 4 verskillende vulkane, maar die mees algemeenste vulkaan wat ons ken is die lava vulkaan. Kom ons kyk hoe 'n vulkaan lyk. Het jy geweet 'n vulkaan het verskillende stadiums? Wetenskaplikes het vulkane in 3 hoofkategorieë opgedeel: aktief, dormant en uitgesterf. 'n Aktiewe vulkaan is een wat onlangs uitgebars het en daar is 'n moontlikheid dat dit binnekort weer kan uitbars. 'n Dormante vulkaan is een wat nie in 'n lang tyd uitgebars het nie, maar daar is nog 'n moontlikheid dat dit in die toekoms kan uitbars. 'n Uitgesterwe vulkaan is een wat duisende jaar gelede uitgebars het en daar is geen moontlikheid van uitbarstings nie. Waarom ontplof 'n vulkaan? Die aarde se kors bestaan uit groot blaaie wat plate genoem word. Hierdie plate pas soos 'n legkaart in mekaar in. Hierdie plate beweeg soms wat veroorsaak dat aardbewings en vulkaniese ontploffings kan gebeur. Hierdie plate beweeg almal in verskillende rigtings en op verskillende snelhede. Soms bots die plate teen mekaar en wanneer hierdie gebeur, is dit algemeen dat dit kan lei tot natuurrampe. Hoeveel vulkane is daar op aarde? Daar is meer as 1500 aktiewe vulkane op aarde. Weet jy waar die grootste aktiewe vulkaan is? Dit is in Hawaii. Nou, wat doen ons wanneer ons onsself in 'n vulkaansituasie vind? Dit is baie belangrik om te weet of jy woon in 'n plek waar daar aktiewe vulkane is. Jy moet altyd beplan vir 'n vulkaan. Stel 'n rampplan op wat insluit 'n noodhulpkussie, blikkies kos en 'n blikoopmaker, asook gebottelde water, batterygedrewe radio, flitsligte, beskermende klere, stofmaskers, 'n bril en stewige skoene. Wanneer daar 'n vulkaan is wat besig is om uit te bars, sal hulle dit op TV of oor die radio's aankondig. Maak altyd seker wat om te doen tydens 'n vulkaanuitbarsting. Volg die ontruimingsorde wat deur die owerhede uitgereik is. As jy gevang word binne in die huis, sluit alle vensters en deure, sit die masjinerie af en bring al die diere binne in die huis in. As jy buite vasgevang word, moet jy skuilings soek binne in 'n huis. Beskerm jouself wanneer daar as val deur langmehemde en langbroeke te dra. Gebruik 'n bril om jou oë te beskerm en probeer om 'n stofmasker te dra sodat jou longe nie beskadig word nie. Wanneer die owerhede verklaar dat dit veilig is om uit te kom, is dit belangrik om jou mond en jou neus te bedek. Dra 'n bril om jou oë te beskerm en bedek jou vel ten alle tye, omdat lava baie warm is en jy jou vel kan brand. Brandwonde is vreeslik seer. Nou ken jy al die eerste natuurramp. Is jy reg om van meer natuurrampe te leer?
Skakel dan in vir ons volgende les oor aardbewings. Baie dankie dat julle so mooi saam met my geleer het, Paradigm Kids. Onthou om vir almal te vertel van wat julle geleer het. Soet wees en sien julle volgende keer weer.